Hierdie week op Bravo. Beeld 4 Vrouwemaand met 'n spesiale vrouwefeest en ons kuier saam. Ons klop aan by aktrise Marisa Drummond. Daar dit is veronderstel om hierdie beautiful ervaring te wees en soms is dit nie en dis okay om te sê dit is nie. En dan leer ken ons die Suidooster skurk, Tim de Plooi, oftewel Marco Spalmer van nader. Dis Bravo, hierdie Sondag aand 7:30 net op kykNET.